Hi almal, dis Kobus van Koevoet Ministries. Ons almal ken die verhaal van Job en al die swaar kry en die pyn wat Job deurgegaan het, hoe hy in sak en as gesit het op die ashoop. En hoe Satan sy besittings, sy familie en sy finansies aangeval het. Maar op 'n stadium het daar restaurasie gekom. En ons lees dit in Job 42 en daar staan die volgende: dat Job het sy skuld voor God bely. Hoe belangrik is dit om ons sondes voor God te bely en te sê ons is jammer. Ons lees dit in 1 Johannes 1 vers 9. En dan tweedens, ons lees in Job 42 vers 10 dat God het Job se lot verander toe hy vir sy vriende begin bid het. Hoe amazing is dit? Hoeveel van ons, hoeveel van julle bid vir jou vriende? Hoeveel van ons, hoeveel van julle bid vir jou vyande? Want die woord van God sê, ons moet nie ons vyande vervloek nie. Ons moet ons vyande seën. Die beginsel agter hierdie is, wat jy saai, sal jy maai. As jy voorspoed saai na jou vriende toe, sal jy voorspoed maai. As jy geluk saai na jou vriende toe en jou vyande toe, sal jy geluk maai. Maar as jy dood spreek en dood saai, sal jy dood maai. Baie belangrik. Bybelse beginsel. Probeer dit. Ek beloof jou, jy gaan sien dit werk. Baie seën.